het hulle van die begin af gesê, hy maak 'n fucking groot fout om vir Pieter Steef de Tooi op flank te speel, want die man kan nie fucking die werk doen wat 'n nommer 7 of 'n 6 flank kan doen nie. Hy kan die bolle, het jy een keer gesien, laat ons een bol fetcher het, behalwe fucking Bismarck Du Plessis wat 'n hakker is. Rewe. Precies, verstaan jy hierdie fucking manse kop en dan hy fucking ou fossiel wat hulle het hom opgegrawe nou die dag hier in die fucking berge. Hy is fucking 220 miljoen jaar voor Christus gebore. Nou fucking speel hy die ding nog steeds op center. Fuck, kan jy dit glo? Ha? Nee.